goede dag. Het is baie lekker om op hierdie sonskyndag samen met jou te kan kuier. En ik wil die volgende gedeelte uit die Bijbel met jou deel. Dit kom uit Habakuk 1 vers 2 tot 4 en het gaan soos volg. Hoe lang moet ik om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ik bij u bly kla oor geweld voordat u red? Waarom laat u mij die onrecht zien wat gedoen wordt? Waarom kijk u toe als daar soveel ellende is? Ooral rondom mij is daar onderdrukking en geweld en word daar getwis en gebeklei. Die wet het nie meer kracht nie en daar geskiet nie meer recht nie. Slechte mense het nou die oorhand oor die goeies en so word die recht verkracht. Nou Habakuk sou profeteer in een tyd toe het baie moeilik sou gaan met die mense in Juda. Het is totale chaos, dinge is baie die mekaar. Op een politische, maar zelfs op een economische en sociale gebied is daar groot bekommernis. Die woorden wat uitspring in die eerste paar verse van hierdie boek is woorden soos geweld, onrecht, onderdrukking, ellende, beklei. Daar wordt zelfs geskryf die wet van die Here het nie meer kracht nie. Letterlijk staan daar, zelfs die wet van die Here het moeg geword, weens die onderdrukking of die verdrukking en die onrecht wat plaasvind. Die eerste woorden uit Habakkukse mond is ook die woorden: hoe lang? Hoe lang nog, Here? In die derde vers is Habakkukse eerste woorden: waarom, Here? Waarom is die omstandighede soos wat het nou is? Waarom is daar hierdie onderdrukking, hierdie gebeklei, hierdie geweld, hierdie ellende? En ik denk dat resoneer ook met ons in hierdie moeilike tye waarin ons nou vandag leef, ook in die jaar 2021. Ook ons vra maar gedurig nou vir die Here, waarom? Maar ook, hoe lang nog, Here? Ek denk toch die profeet nooi vir ons uit tot een eerlijke gesprek met die Here, ook in hierdie moeilike tyd. En ik wil nou vir jou uitnooi om nou ook al jou vraag en al jou bekommernis en al jou angst net vir die Here te gee. Geef vir die Here dit wat nou vir jou angstig maak, dit wat jou moeg maak. Ons weet is een jaar wat voor lê en daar is baie onzekerhede. Maar kom ons maak soos die profeet Habakuk en ons draai eerstens naar die Here en ons praat eerlijk met die Here oor die dinge wat ons nou kla en bekommer. En dan het tweede ding. Ek gaan die woorden van die volgende gebed ook vir jou lees. En ek wil vragen dat jy rustig naar jou gebed sal luister. En dan vir jouself sal afvra, maar wat wil jou gebed ook nou vir jou sê in hierdie uitdagende tyd? Dit is een gebed van Reinhold Niebuhr en het gaan soos volg. Here, skenk my die gemoedsrus om te aanvaar wat ek nie nou kan verander nie. Die moed om te verander wat ek nou wel kan verander. En die wysheid om te kan onderskei tussen die twee. Ek weer vir jou lees. Here, skenk my die gemoedsrus om te aanvaar wat ek nou nie kan verander nie. Die moed om te verander wat ek nou wel kan verander. En die wysheid om te kan onderskei tussen die twee. So eerstens, gee jou bekommernis en jou vraag nou vir die Here. En ten tweede, dink bietjie na oor wat hierdie gebed van Reinhold Niebuhr vir jou wil sê. Dan gesels ons verder. Die boek Habakuk sluit af met hoop. Die tweede helft van die boek praat Habakuk eindelijk van hoop. En die hele boek sluit af met een lied van hoop en een vreugdevolle lied. En ons gaan dan nou naar die lied luister, soos Willie O'Barum sing. Al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees. Al sou die olyf oes misselik, en die lande geen oes lever nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskraler sonder beeste wees. Nogtans sal ek in my Here jubel, sal ek juig en God my redder. Die Here my God, geef vir my kracht, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God, geef vir my kracht, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Als
sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees. Al sou die olyf ons misselik, en die lande geen ons lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in my Heere jubel, sal ek juig in God my redder. Die Heere my God geef vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Heere my God geef vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Vir my kraag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Heere my God geef vir my kraag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Heere my God geef vir my kraag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Heere my God, geef vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbel, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die tweede helfte van die boek Habakuk is vol van hoop. En hierdie, dis asof Habakuk in hierdie gedeelte onder die indruk kom van God se grootheid. Asof daar iets gebeur wat maak dat hy besef, maar God is groter as dit alles. Al hierdie probleme en al hierdie drama wat hy om hom sien. Habakuk besef God is soewerein. Hy kan maak wat hy wil. Hy kan 'n ding op sy tyd doen en hy kan uitkomste gee wanneer hy ook al wil. Maar een ding waaraan Habakuk nie vir 'n oomblik twyfel nie, is die feit dat God in alles by hom is en teenwoordig is daar en vir hom krag ook gee om alles te hanteer. En daarom kan Habakuk dan ook hierdie boek afsluit met 'n lied van hoop. 'N lied waarin hy sê, ja, selfs al werk dinge nie uit nie, sal hy nog steeds in die Here jubel, want die Here is die een wat vir hom die krag gaan gee om alles te hanteer. En daarom, in hierdie oestyd wat voorlê, vertrou ons die Here. Ons weet hy kan as hy wil gee dat alles net goed sal gaan. Maar as dinge ook nie uitwerk soos ons dit wil hê nie, dan weet ons ook, hy sal by ons wees. En daarom alleen, bly ons jubel en vertrou op hom, en bly ons glo dat hy met ons sal wees. Ons vertrou hierdie oestyd gaan 'n goeie oestyd wees, en ons weet die Here is by ons in alles. Teresa gaan dan nou vir ons afsluit met 'n gebed vir hierdie oestyd. Kom ons bid saam. Vader, as ons vandag hier so in die natuur staan, tussen die wingerde en die vrugtebome, tussen die groot berge, dan besef ons en erken ons, Here, dat U ons Skepper God is en dat U die onderhouer van die skepping is. En is daardie bewustheid en erkenning wat ons na U toe kom en vir U vra om vir ons te lei en te seën, te help in hierdie oestyd en parstyd wat ons mee besig is. Ons bid dat U sal wees met elke boer en werker, elke plikker, elke pakker en ook die verwerkers van die vrugte en die produkte in ons omgewing. Ons bid vir krag om te kan doen wat elkeen van ons moet doen, vir geduld in hierdie hele proses. Ons bid vir U beskerming in elke aspek en elke persoon se lewe in die tyd. Ons bid ook vir die verpakking, verkoop en verspreiding van elke produk uit ons omgewing. En ons vra U vir wysheid en besluitneming en vir guns wanneer ons met mense en na mense toe gaan met ons produkte. Ons bid dat U ons sal seën in hierdie seisoen en vir elkeen wat daarbij betrokke is. Seën ons, sodat ons 'n seën vir ander kan wees. Amen.